Ek soek my hoed, deur John Klaassen. Ek soek my hoed. My hoed is weg. Ek soek dit terug. Het jy my hoed gesien? Nee, ek het nie jou hoed gesien nie. Ok, dankie in elk geval. Het jy my hoed gesien? Nee, ek het geen hoede hier rond gesien nie. Ok, dankie in elk geval. Wie is dit? Dis 'n padda. Het jy my hoed gesien? Nee, hoekom vra jy my? Ek het dit nie gesien nie. Ek het nêrens enige hoede gesien nie. Ek sal nooit 'n hoed steel nie. Moet my nie weer vra nie. Ok, dankie in elk geval. Dis 'n haas. Wat is op sy kop? Het jy my hoed gesien? Ek het vandag nog niks gesien nie. Ek probeer teen hierdie klip opklim. Wil jy hê ek moet jou optel? Ja, asseblief. Dis 'n skilpad. Het jy my hoed gesien? Ek het een keer 'n hoed gesien. Dit was blou en rond. Dis nie hoe my hoed lyk nie. Dankie in elk geval. Die slang is onderste bo. Het jy my hoed gesien? Wat is 'n hoed? Dankie in elk geval. Dis 'n mol. Hy weet nie wat 'n hoed nie. Niemand het my hoed gesien nie. Wat as ek dit nooit weer sien nie? Wat as niemand dit ooit kry nie? My arme hoed. Ek mis dit vreeslik. Wat's fout? Vra die bok. My hoed is weg en niemand het dit gesien nie. Hoe lyk jou hoed? Dit is rooi met 'n skerp punt. En ek het my hoed gesien. Oh, wie het sy hoed gedra? Kan jy onthou? Daar was 'n skilpad en 'n jakkels en 'n slang en 'n mol en 'n bok. Wie was daar nog? Jy het my hoed gesteel. Wie is dit? Dis die haasie. Ek is mal oor my hoed. Verskoon my. Het jy dalk 'n haas gesien met 'n hoed op? Nee. Hoekom vra jy my? Ek het hom nie gesien nie. Ek het nêrens enige haase gesien nie. Ek sal nooit 'n haas eet nie. Moet my nie weer vra nie. Ok, dankie in elk geval, sê die eekoring. En daar sit die beer met sy hoed op sy kop. Fluit, fluit. My storie is uit. O, gits, wat het met die haas gebeur?